Vrede saam met jou. En dan sê jy, en ook saam met jou. Wanneer ek vir jou sê, vrede met jou, hoe land dit by jou, my vriend? Kan dit beter land? Wat kan jy uiterlik doen, sodat wanneer ek vir jou sê, vrede sy met jou, jy dit groter voel, jy dit beliggaam, groter? Wat kan jy doen binne jouself, sodat wanneer ek sê, vrede sy met jou, dit groter sal land? Dit is beliggaam, groter. Dit word groter gevoel. Dit is deel van julle. Jy nie vrede nie, want jy lei jouself daarvan af, van een boks na die volgende, boks na die volgende, boks na die volgende boks. Ek maak die boks wat, ek maak die boks swak, ek maak die boks ook. Vlietend, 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 want dit is te pynlik vir jou om dit te konfronteer. Maar dis is die wonderwerk van Jesus, né? Jesus bied 'n geleentheid vir die oplossing van konfrontasie deur los te laat. Terwyl gelykbydig wat regverdig geregtigheid nastreef, veilig. Maar onthou, dis 'n fyn lyn, want ek het die kerk dit ook sien doen. Dis 'n fyn lyn tussen selfverlating en om los te laat wat jy nie meer sonder God kan hanteer nie. Ek het gesien hoe die kerk 'n stelsel van selfverlating leer, 'n beginsel wat in direkte teenstelling is met die ewige waarheid dat die Here vir altyd en ewig hou.